Nie een van Gauteng se 37 staatshospitale voldoen glo ten volle aan die wet op beroepsgesondheid en veiligheid nie, met brand as die grootste risiko. Dit lydens berigte nadat 'n brand die afgelope naweek by die Tembisa Hospitaal se ongevalle eenheid uitgebreek het. Die polisie ondersoek steeds die oorsaak van die brand. Ek sluit nou aan met die Vryheidsfront Plus se hoofwoordvoerder oor gesondheid, Philip van Staden. Goeiemôre Philip. Goeiemiddag Estie en goeiemiddag aan die luisteraars en dankie Berends vir die gesels. Philip, het jy al enige inligting oor wat die naweek by die Tembisa Hospitaal gebeur het en hoeveel skade aangerig is? Kijk, al inligting wat ons het, Estie, is dat die LER gesê het dat hulle tans ondersoek doen na die oorsaak van die brand. Die oorsaak van die brand is tans nog nie bekend nie. Wat vir my snaaks is dat die brand ontstaan het in die ongevalle noodeenheid van die hospitaal en hulle sê die eenheid is onlangs opgeknap. Nou, ek meen as hy onlangs opgeknap was, dan moet ons bietjie gaan kyk na hoe lyk die opknappingswerk dan nou eintlik en hoe is dit uitgevoer. Die LER se kantoor sê ook dat die brandblussers voldoen wel aan die standaarde tot en met 2026 en dit is ook vir my 'n bietjie skrikwekkend as ons daarna gaan kyk en want hoe weet ons hoe is die goed uitgevoer en of dit wel uitgevoer is. Ek gaan vir julle sê hoekom ek so sê. So 2 jaar terug was ons as portefeulje komitee vir gesondheid by die Einste Hospitaal gewees 3 keer na mekaar. Weens baie klagtes wat ons ontvang het en reeds daai tyd wat ons daar was dit chaoties geweest. Ek het daai tyd baie foto's op sosiale netwerke geplaas van hoe dit daar lyk. En een problematiese geval wat ons daai tyd daar opgetel het was dat die suurstoftanks wat die pasiënte moet voorsien van suurstof wat buite staan is massiewe groot tanks was so wanfunksioneel geweest dat dit heeltemal basies kan ek nou maar sê toegeëis was buite en die mense het gestaan om die goed met 'n tuinslang af te spuit om dit nou weer af te koel. En dit was skrikwekkend. Ek het daar ewig te kere gegaan oor dit. So as hulle vir my sê die brandblussers was wel voldoen wel in die standaarde tot 2026, het ek wel 'n vraagteken daaroor. Ek sien wel 81 pasiënte moes ontruim word waarvan 50 oorgeplaas is na die voorgeboorte-eenheid. Nou dis ook 'n probleem want daai voorgeboorte-eenheid toe ons daar was moes vrouens wat in kraam gegaan het buite sin te wag om 'n bed te kry, maar daar is nie genoeg beddens nie. En dan pasiënte is dan ook oorgeplaas na Charlotte Masekela en Steve Biko Hospitaal wat uit die aard van die saak 'n groot druk op daai 2 hospitale ook gaan plaas, jy weet so. Die ondersoek moet nou nog afgehandel word, maar weet ons hoe lank dit gaan neem voordat die hospitaal weer ten volle bedryfsaak kan word? Maar kom ek sê vir die probleem is nie net eintlik by die hospitaal en provinsiale departemente, maar ons moet ook gaan kyk na die wyeer probleem. Nee, in terme van dit ons weet nog nie, maar die kantoor van die nakoming van gesondheidsstandaarde verskyn juis vanmiddag voor ons portefeulje komitee van gesondheid. En ek dink hierdie gaan nog 'n warm onderwerp wees vanmiddag, maar ons moet bietjie gaan kyk na hulle ook. Ek meen hulle het die afgelope paar jaar en dis iets wat ek gereeld in die parlement oor kla. Is dat hierdie kantoor van die nakoming vir gesondheidsstandaarde wat juis hierdie hospitale moet gaan inspekteer, reg deur die hele land, of dit 'n private hospitale is of openbare hospitale is, nie voldoende funksioneer. Hulle gaan nou vanmiddag, ek het nou die verslag gesien wat hulle gisteraand vir ons gestuur het. Hulle gaan nou vanmiddag aan ons rapporteer dat hulle maar personeelkoste van 143 het. So dit personeel is te klein, hulle het 'n onvoldoende begroting. Nou van hierdie personeelkoste van 143 is 73% toegeskryf om inspeksies uit te voer en 27% doen administratiewe ondersteuning. Ek kan vir jouself indink, in 2019 en selfs laas jaar het ek gevra, wat is die hoeveelheid inspekteurs wat al hierdie werk moet doen landwyd? Dit het maar op 44 inspekteurs gestaan. So daar's ook klaar 'n probleem. Sy begroting is maar 191 miljoen vir die 24-25 finansiële jaar. 25-26 finansiële jaar, waarvan 135 miljoen aan salarisse uitbetaal word. Nou dit op sigself skep vir jou groot probleme. En dan interessant is, in November laas jaar het die minister bekend gemaak, die minister van Gesondheid, dat van die 3092 fasiliteite wat deur hierdie kantoor ondersoek was, het slegs 1226 hospitale voldoen aan standaarde. En ek meen daar's waarnemers het in November laas jaar gesê, dit gaan omtrent plus minus 15 miljoen rand benodig word om nog verdere 600 fasiliteite te gaan ondersoek deur hierdie kantoor. En dis waar die probleem eintlik inkom. Dis problematies. Ons sit met oor die 400 staatshospitale wat omtrent so 85,000 beddens akkommodeer. 200 private hospitale wat so 31,000 beddens akkommodeer en dat nog van die
publieke, openbare en private klinieke ook deur die land. So daar's geen manier wat hierdie kantoor enigstens hoe hy tans funksioneer by enige van hierdie hospitale kan uitkom om wel hulle inspeksies uit te voer. En dis hoekom ons sien dat dinge soos hierdie nou ook gebeur. Hospitale wat ons reg deur die land besoek het, soos in 'n paar weke terug selfs in Umlazi, by die hospitale wat ons daar aangestap het, wat chaoties was en die goed nie op standaard is nie. Ek sien ook die LER van gesondheid in Gauteng het gesê dat hier by Tembisa is daar ontbrekende brandvoorkoming en brandweertoerusting. En daar's 'n gebrek aan brandtekens en 'n gebrek aan ontsnappingsbeligting. Nou dit is alles problematies. Goed, as daai goed nie in plek is nie, dan is dit stel dit die pasiënte se lewens in gevaar. En ons moet onthou ook, die kantoor vir die nakoming vir gesondheidsstandaarde was juis in die lewe geroep deur middel van nasionale gesondheidswetgewing om die gesondheid en veiligheid van gebruikers van gesondheidsdienste te bevorder en te beskerm. Maar op hierdie stadium gebeur dit absoluut glad nie, jy weet, so dis problematies. Philip, 'n paar jaar gelede het 'n brand ook by die Charlotte Mackay Hospitaal uitgebreek. Is die oorsaak van die brand ooit bepaal? Ons was daai tyd by Charlotte Mackay ook gewees. Terselfdertyd ons het juist daai inspeksie ook gaan uitvoer toe was hulle nou besig met opruimingswerk. Goed, ons wag eintlik nog steeds vir daai verslag. Ons het daai verslag ook nie gekry nie. Wat daai tyd daar gebeur het, ons het toe dringende vergadering daar met die huidige LER van gesondheid aangevra aan 'n kantoor en ons is dadelik deursoontoe en ons het gevra, maar wat het hier gebeur? Sy het die stelling gemaak dat die branddeure in die hospitaal waar daai spesifieke seksie gebrand het nie voldoende was nie. My vraag aan haar was, maar hoekom was dit nie voldoende nie? Hoe kon jou hospitaal dan voldoen aan veiligheidsstandaarde as daai deure nie in was nie? Toe sê sy nee, die deure wat daar was, het nie gewerk nie en hulle het toe nog gewag vir deure van Europa of wat hulle daai tyd bestel het. So dit is nou 'n bietjie vir my skrikwekkend ook dat daai verslag nog uitstaande is. Die minister verskyn, die departement verskyn nou die eerskomende donderdag ook vir die portefeulje komitee. Waar ons natuurlik hierdie gebeure ook gaan ophal en vra, maar hoorie, waar is die verslag? Die LER van gesondheid in Gauteng het inteendeel daai tyd vir ons beloof ons sal die verslag kry. Ons het tot vandag toe as portefeulje komitee nog nie so 'n verslag ontvang nie. Ja, maar wat is die kans dat julle hierdie verslag oor die Tembisa Hospitaal gou gaan sien? Nee, ek dink dit is baie skraal. Ek dink dis 0 op die einde van die dag. Ek dink ons as portefeulje komitee moet nou net fermer begin optree in hierdie goed. Ek het juis sal jy onthou Julie verlede jaar in die nuwe administrasie van die parlement het ek gesê die provinsies moet voor die portefeulje komitee van gesondheid kom verskyn om te kom verslag doen dat ons hulle kan ondervra en hulle moet verslag lewer aan ons. En dit op sigself het ook nog gebeur en dit frustreer ons, vir my inteendeel frustreer dit verskriklik baie, want die goed vind net nie plaas nie. Maar goed, ons hou aan druk daarvoor dat dit moet gebeur en ons hoop dat dit wel sal gebeur op die einde van die dag. Philip, net en laastens, dit wil uit berigte voorkom asof Gauteng se 37 staatshospitale nie aan die nodige voorskrifte van die Wet op Beroepsgesondheid en Veiligheid voldoen nie. Wat is jou reaksie hierop? Ja nee, dis skrikwekkend. Ek sien 16 van die hospitale het minder as 75% van hulle nakoming behaal. Dis nou juist my punt. Hoe kan jy pasiënte wil versorg en by jou laat inneem as jou gesondheidsstandaarde nie in plek is nie? Hoe wil jy deel word van die nasionale gesondheidsversekering wat ons almal weet is 'n gemors wat nie gaan behoorlik funksioneer nie. Sê juis in een van sy klausules dat hospitale moet aan die gesondheidsstandaarde voldoen. Nou is my vraag is, hoe gaan jy hierdie nasionale gesondheidsversekeringswet instel as die meerderheid hospitale, openbare hospitale in elk geval nie voldoen aan hierdie goed nie, jy weet. Net 'n ander opmerking ook, een van die hospitale in Noordwes waarby ons ook Oktober verlede jaar was. Ek dink dis die Moses Katani Hospitaal as reg is. Het ek juist gevra, maar waar is julle Occupational Health and Safety Standard Certificate? Hulle het vir my gegee. Ek sê te maar, hoe het jy hierdie sertifikaat gekry? Want daar's 'n hele paar probleme wat ons met die oog daarop getel het. Dus hulle maar die inspekteur het maar net ingekom, vinnig gekyk na sekere goed wat die vorige jaar nie reg was nie. Dit was reg en hy het die sertifikaat uitgereik. So dit is problematies, jy weet. So nee, ek dink nie ons het 'n groot probleem in ons openbare hospitale wat die veiligheid van pasiënte betref en ek dink dit is nie 'n probleem wat vinnig opgelos gaan word nie tensy daar herpriorisering van sekere goed moet doen. Ek moet sê vanoggend se komitee vergadering het die finansiële en fiskale kommissie aangedui dat hulle wel die minister van gesondheid versoek het om die handhawing en verbetering van die gehalte van gesondheidsorg in bestaande openbare hospitale stelsels te prioritiseer
deur die herprioritisering van hulpbronne en fondse om doeltreffendheid te bereik. So daar's 'n bietjie ligpuntjie aan die kom. Ek het ook al baie in die parlement gesê en ek het die afgelope paar maande ook in die parlement gesê, julle prioriteite is verkeerd, die ministerie se prioriteit is verkeerd, die departement se prioriteit is verkeerd. Daar word geld aan goed gespandeer terwyl ons sit met hospitale wat nie funksioneel is nie, wat nie voldoende gesondheidsstandaarde nie, wat nie dokters het nie, wat nie verpleegsters het nie. En alvorens hierdie goed nie uitgesorteer gaan word nie en geherprioritiseer word nie en geprioritiseer word nie, gaan hierdie probleem nie gou opgelos word nie. So van bo tot onder, regdeur, moet hierdie goed saamgetrek word, maar ons gaan dit nie kan doen as ons nie voldoende inspekteurs het wat 'n oog daaroor kan hou op 'n daaglikse basis nie. Dit is die Vryheidsfront Plus se hoofwoordvoerder oor gesondheid, Philip van Staden.